Jeffreys Bay, waar mense kom om te herlaai, hoop te vind en weer te ontdek wat werklik saak maak. By NG Gemeente Jeffreys Bay is ons passie om elke persoon, plaaslik of op vakansie, te inspireer om weer met God en met mekaar te verbind. Ons dienste bring energie, vreugde en die waarheid van Christus in elke hart. Kom ontdek nuwe hoop, kom kry vars perspektief, kom vind vreugde in saam aanbid. Hier is plek vir jou. Hierdie Desember nooi ons jou uit. Vier saam, lag saam, groei saam. Laat hierdie feesseisoen jou herinner aan die lig wat nooit verdwyn nie. Baie welkom by NG Gemeente Jeffreys Bay. Hierdie feesseisoen nooi ons jou uit om deel te wees van feeseredienste. Kerssangdienste 7 Desember om 9:00 by al drie kampusse. Om 6:00 bring ons vir jou Carols with the Chosen by die Complex Campus. Kom beleef 'n besondere filmvertoning van Jesus se geboorte, spesiaal voorsien deur The Chosen, tesame met koorsang, orgelbegeleiding en die kantory. Dit is 'n unieke, diep aangrypende ervaring wat jy beslis nie wil mis nie. Maak dit deel van jou familie se reis hierdie Kersfees. Op 16 Desember het ons ons versoeningsdiens by The Gama. Op die 25ste Desember het ons ons Kersdagdienste om 6:30, 8:00 en 9:30 by al drie ons kampusse. Die 31ste Desember om 7:00 die aand by The Gama en Paradys. Die NG Gemeente Jeffreys Bay nooi julle uit na die Somerserenade die 14 Desember 3:00 by die Da Gama kampus. Ons hoop om julle daar te sien. Goeiedag gemeente, ons is so opgewonde om ook aan julle bekend te stel dat ons beroepings proses is klaar afgehandel vir 'n beroep vir 'n leraar, 'n voltydse leraar vir ons familiebediening, veral gefokus op ons jonk van graad 7 tot graad 12. En ons wil graag met julle deel dat Jurgen Edward Barnard is beroep na die gemeente toe en die volgende 2 weke vir 14 dae word sy naam aan die gemeente ook voorgelê vir approbasietyd. Nou mense vra nou, wat is hierdie approbasietyd? Approbasietyd gaan juist daarin om enige besware teen die beroep in te dien, kan jy dit by die gemeente se kerkkantoor of by die gemeenteraad ook skriftelik doen. Dit help ook ten opsigte van deursigtigheid. Dit help ook dat ons as gemeente met openheid en op die regte kerklike manier natuurlik ook sal handel daarmee. Bid asseblief ook vir hulle in hierdie tyd, vir hom en vir Kaira in hierdie tyd, waar hulle ook dan natuurlik moet antwoord. Ons sien regtig heel hartig uit vir die volgende seisoen, ook hier in die gemeente. Is 'n voltallige span wat 'n verskil gaan maak ook volgende jaar in 2026. Ons sien regtig uit saam met julle daarna.